In hierdie week se AMT John Deere vleisprys-oorsig moontlik gemaak deur John Deere en Fieldnet Pivot Watch. Kyk ons na die nuutste vleispryse in Suid-Afrika soos gewoonlik en gaan kyk hoekom die moontlike rentekoersdalings wat ons binnekort kan sien 'n baie goeie ding vir al ons skaap- en beesboere kan wees. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. In die beesbedryf het die nuutste speenkalfprys verder gedaal die afgelope week en staan tans op R31.87 per kilogram en is nou ongeveer 8% laer as wat ons laas jaar die tyd gesien het. Die prys in die sentrale Vrystaat daal dan na R31.75 met die gemiddelde prys in die Wes-Kaap so bietjie hoër na R30.50. Ons het nou bietjie wegbeweeg vir die tendens wat ons in 2021 gesien het en lyk dit eerder of ons die kalfprys nou meestal sywaarts kan beweeg tot klein bietjie afwaarts en dan teen middel Oktober weer kan begin styg soos voerkrale se vraag verhoog vir die Kersmark. Die A23 karkasprys bly dan sywaarts op R55.38 en is nou ongeveer 5% hoër as 'n jaar gelede met die C-graadprys hoër op R43.54. Daar kan moontlik nog bietjie ondersteuning vir slagpryse wees tydens Augustus, maar ek dink dat hierdie prys eerder sywaarts kan bly as wat dit regtig verder gaan styg. Van September vorentoe kan ons egter weer laer pryse in die markte verwag. In die skaapbedryf sien ons dat die stoorlamprys dan sywaarts gebly het laasweek en op R40.92 per kilogram verhandel. Dit lyk steeds of hierdie prys bo die R40 merk kan bly tot middel Augustus, maar dan wel ongelukkig in 'n afwaartse tendens begin inbeweeg tot en met die einde van die jaar. Die Wes-Vrystaat en die Noordwesprys daal dan na R40.90 met die Noord- en die Oos-Vrystaat prys wat hoër verhandel op R42.11 per kilogram. Goeie nuus is dat die A23 pryse weer gestyg het laasweek en verhandel nou op R89.38 wat so ongeveer 1.5% hoër is as 'n jaar gelede met die C23 prys meestal sywaarts op R63.62. Dit lyk of ons nou meestal sywaarts kan bly vir hierdie pryse tot en met die middel van Oktober en dan heel moontlik in November weer bo die R90 merke inbeweeg as ons na die A-graad pryse natuurlik kyk. As rentekoerse egter daal iewers oor die volgende paar maande, kan dit natuurlik 'n direkte impak op die vraag na skaap en bees meebring, aangesien dit jou ryker tipe verbruikers is wat daai produkte verbruik, wat dan 'n ekstra hupstoot vir pryse kan gee as gevolg van addisionele vraag in die markte. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Die ex-abattoir hoendervleispryse het dan gestagneer die afgelope week met die gevriesde prys op R35.03, varspryse het so 'n bietjie gedaal na R33.64 met die EQF prys ook laer op R29.36. Die prosentprys bly op R18.80. Ek is egter steeds relatief positief dat ons in 'n opwaartse prystendens behoort te bly tot en met die begin van November van hierdie jaar. Die nuutste spekvarkprys het dan weer gestyg laasweek na R31.18, die vleisvarkprys het ook gestyg na R31.66, by die nuutste worsvarkprys ook hoër op R24.42. Dit lyk steeds of ons nou in 'n opwaartse prystendens behoort te bly tot middel Oktober of die begin van November en dan moontlik daardie hoër vlakte handhaaf tot en met die einde van die jaar. Die nuutste grootbokprys het weer gestyg na R50.35, kleinbokpryse styg na R59.40 met die bokoeipryse laer op R39.89 laasweek. Ek dink ons ervaar egter bietjie druk op bokpryse met skaappryse wat dan ook bietjie onder druk behoort te kom oor die volgende maand of so. Verwag egter dat pryse verder kan sak tydens die lente of die begin van die lente. As ons oorbeweeg na die voermark, het die nuutste gemiddelde graad 1 lucernumprys in Douglas dan gebly op R3.600 per ton en is daar nie nou regtig bewegings in hierdie mark nie, aangesien daar ook nie geproduseer word tans nie.
Die gemiddelde chopprys het dan redelik skerp gedaal laasweek na R3.950 per ton, met mieliepryse wat dan ook teruggesak het en vraag wat dan redelik onder druk is tans, met baie druk wat op die hele mark gesit word as gevolg van hierdie vraagelement wat oor die algemeen net laer is as wat ons dit met die vorige 4 of wat jaar vergelyk. Ons lewende hawe verslae wat jy nou verniet kan aflaai op amtrends.co.za word moontlik gemaak deur Zoetis, Molatech en die RMIS. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere en FieldNet by Lindsay. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.